Het is altijd lekker in die huis wanneer ik in die sitplekke neem. Ek wil gauw vir julle een van die snaakste goed vertel wat daar seker is. Pinksterweek is die koudste week van die jaar. Ons het nog nooit een Pinksterweek gedoen wat het nie die koudste was nie. En daar is ouens wat sonder baadjie sit vanavond. Ons sal collect opneem vir julle, dis ok. Ek derg somme. Ons is dankbaar en blij om vanavond in die huis van die Here te kan wees. En so dankbaar en blij om samen die te kan wees vanavond. En ons gaan een baie belangrike deel doen vanavond van Pinkster. Weet jy, ek sit vandag en ek praat met iemand en ek sê vir die persoon, wat vir my sleg is, is dat Pinksterkerk in die Pinkster hou nie. Dit bekommer my. Ek weet, ons is hier vir die Heilige Gees, en ons is hier om met hom te ontmoet, en ons is hier omdat ons meer van hom wil hê. En dis wat my bang maak, is dat kerke, dink hulle kan functioneer sonder die Heilige Gees. Nou, ons gaan vanavond so 'n bietjie praat oor 'n baie bekende gedeelte, en is 1 Korintiërs 13, en dan gaan ons na 1 Korintiërs 12 toe, en dan 1 Korintiërs 14, nie, ons gaan hardloop vanavond. So, kom ons sit so en bid ons saam en vra ons die Heer om in die gesprek in te kom. Onse Vader wat in die hemel is, Heere, wat een wonderlike voorreg om vanavond te kan sê, Abba Vader, want U is ons Vader. Dankie vir die grootheid, die genade, die kracht en die sterkte. Dankie dat ons vanavond kan verklaar, Heere, het gaan nie oor ons, maar het gaan oor U. Heere, en ons wil vanavond kom en sê, Heere, nie soos ons wil nie, maar soos U wil. Dankie dat ons vanavond weet, Heere, U is in hier die plek, en omdat U hier is, Heere, sien ons kans vanmorgen, ons eer U daarvoor in Jesus wonderlike naam. Amen. Goed, ek het gisteraand vir julle gesê, ek dink ek gaan so 2 of 3 minute net recap van gisteraand, as julle nie omgee nie. Handelinge 1 vers 4 sê, meneer, die stad uit gaan nie, maar wag op die belofte. Handelinge 1 vers 8 sê, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Judea, Samaria, tot in die uiterstes van die aarde toe. Handelinge 2:39 sê, hier die belofte kom julle toe, en julle kinders, en hulle almal wat tot God roep, waar al ver is. So hier die belofte, kom my en jou toe vanaan, stem julle met my saam vanaan. Nou, daar slim ouwens, hier die ouwens met die sagte stoele, en die dik brille, en die, dis, hulle groei gewoonlik ook so deur hare, ons weet nie, maar dis die slim ouwens. Daai ouens wat regtig slim is, het met die teologie gekom en gesê, dat tale het verval. En hulle het 'n skrif wat hulle gebruik om het te bevestig, en ek gaan het vanavond vir julle lees, maar kom ons begin, en ons kyk wat sê die woord in context, want ek wil nie vanavond een skrif vat, en die hele teologie rondom het bou nie, ek wil die woord in context vat. Ek wil vanavond verstaan, wat die woord van God sê, en die oomblik wat ek dit verstaan, die oomblik wat ek dit my eie maak, dan sal ek kan verstaan, dat taal en goed het nog nie vergaan nie. 1 Korintiërs 13, en ons begin by vers 8, en hy sê hier die woorde, die liefde vergaan nimmer meer. Nou oké, okay, as jy in jou leven nooit weet waarom amen te sê nie, hier is die beste plek om amen te sê. Hoekom? Want hy sê hier, die liefde vergaan nimmer meer. Wat sê hy vir ons? God kan nie vergaan nie. Stem julle met my saam. Hoekom? Want God is liefde. Hy sê daar so, die liefde vergaan nimmer meer, excuse, ek kry warm. As ek werk, kan ek nie met 'n baadjie werk nie. Ek kry warm. Goed, hy sê hierso, maar profesieë, hulle sal tot niet gaan, en tale, hulle sal ophou. Ok? Of kennis, dit sal tot niet gaan. Nou, jy sien die oomblik wat ons hierdie skrifgedeelte lees, dan sê mense, jy sien die Bybel sê tale sal ophou. En ek stem saam, tale gaan ophou, daar gaan een stadium kom waar het gaan ophou. Maar wat sê die Bybel wanneer gaan het ophou? Jy sien, dis my grootste bekommernis, is mense sê, ja, dit het opgehou, want dis wat die woord sê, dis nie die, wat die woord sê nie, die woord sê, dit gaan op een stadium ophou, maar dit het nog nie opgehou nie. Kom, ek gaan het vanavond vir julle verduidelik, en ek gaan het vanavond probeer vir julle vertel tot die beste van my vermoë. Hy sê, want ons ken ten dele en ons profeteer ten dele. Hy sê,
Maar as die volmaakte gekom het, sal wat ten dele is tot niet gaan. Nou oké, as ek hierna gaan sit en kyk, dan sê hy hier so, ons ken ten dele en ons profeteer ten dele. Nou as ek na die vers, die 1 Korintiërs 13:8 toe gaan, dan sê hy hier so, die liefde vergaan nimmer meer, profeseë, hulle sal tot niet gaan. So hy sê daar so vir ons, hy praat van profeseer, hy sê, hulle sal tot niet gaan, of tale, hulle sal ophou, of kennis, dit sal tot niet gaan. Wanneer gaan dit tot niet gaan? Jy sien, want dit pla my. Kom ons kyk gou vanavond, sommer na 'n praktiese voorbeeld, kom ons sê 'n maklike voorbeeld. Kan tale tot niet gaan, voordat ons God ontmoet? Nee, want dit is die manier wat ons met hom communiceer. Dit is die manier wat ons met hom praat. Nou, ek sal het nou vir julle verduidelik, hy sê hierso, want ons ken ten dele en ons profeteer ten dele. Hy sê, maar as die volmaakte gekom het, sal wat ten dele is tot niet gaan. So as ek praat van tale en ek praat van profeseë en ek praat van al die goeders, dis ten dele, dis 'n deeltjie van wat gaan kom. Maar as die volmaakte gekom het, dit dan sal wat ten dele is tot niet gaan. Nou kom ons stop gou hier, want baie mense vra my die vraag, is hulle vir my, pastoor, maar is die Bybel nie die volmaakte nie? Ja, hy is, maar het nie aangesig nie. Want hy sê, as die volmaakte gekom het, en ek gaan dit nou vir julle verder lees, maar nou sê hy hierso, maar nou is die vraag wat baie mense my vraag, pastoor, maar hoekom het ons in tale kan spreek? Want dit pla my. Hoekom het ons in tale kan spreek? Nou, Handelinge 1 vers 8 sê, maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Judea en Samaria, en tot aan die uiterstes van die aarde toe. Ek het gisteraand vir julle 5 of 6 plekke in die Bybel gewys, waar die oomblik wat hulle die Heilige Gees ontvang, het hulle in vreemde tale begin spreek. Kan julle onthou? Ek het dit gisteraand vir julle so uitgehaal in Handelinge 8, Handelinge 9, ek dink Handelinge 10, ek kan nie allemaal onthou nie. Ok, maar ek het gisteraand vir julle gewys. Nou ok, hoekom moet ek in tale kan spreek? Want hierdie is vir my belangrik. As ek vanavond, kom ons sê, ek vlieg Amerika toe. Alright, maar ek gaan nou nie, ek gaan met hulle vorige president werk. Hierdie president van hulle nou, ek verstaan hom ook nie. Ek kan nie, ek wil nie ons ouens gebeur, want ek verstaan hulle ook nie. So kom sê ek het by Donald Trump gaan sit, nou drink ons 'n lekker beker koffie. En hier stap een van sy ministers of goed in, en hy sê daarvrom, meneer, ons het kode 14 in sektor 3. Het ek 'n clue wat dit beteken? Niks, nie idee nie. So een van twee dinge gaan moet gebeur, of hy gaan my moet leer wat die kodes is en wat die sektore is, dat ek kan weet wat aangaan, of hy gaan moet afkom na my vlak toe en my verduidelik, ok, ons het nou 'n probleem in California, waar ook al, want dis wat aan die gang is. Dis eintlik wat moet gebeur. Nou, hoekom praat ons in tale? Want weet wat, wanneer ek in tale praat, praat ek nie tot mense nie, maar ek praat tot God. Nou, ek gaan nou verduidelik, daar is 4 verskillende tale ook, maar ek wil nie nou so toe gaan nie. Ek wil net eers gou vir jou sê, waaroor dit gaan is wanneer ek met God praat, praat God met my. En as ek in 'n taal bid, dan weet die duivel nie eers wat ek bid nie. Hy verstaan dit nie. En pastoor, wat van jou? Ek verstaan ook nie. Maar glo my, die gees wat binnen in my is, verstaan elke woord wat gespreek word, want dis die taal wat ek met God praat en God met my praat. Ok, kom ons gaan verder. Dan praat hy hierso, dan sê hy hierso, in vers 12, kom ons gaan terug in die Bybel toe, hy sê, maar as die volmaakte gekom het, dan sal wat ten dele is tot niet gaan. So hy sê hierso, tale sal vergaan, en profeseë, hulle sal vergaan, dit gaan vergaan. Wanneer gaan het vergaan? Want jy sien, dis vir my belangrik, dat ons dit moet weet. Nou die Bybel sê vir ons, wanneer gaan het gebeur? Hy sê hierso, toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind, maar nou dat ek 'n man is, het ek die dinge van 'n kind agtergelaat. So wat hy nou vir jou sê is, ek wil nou hier met op soos 'n kind dink. Mag ek het sê, maar nou nie kwaad wees, en kom bietjie by. Maar nou nie soos 'n kind dink oor die goed nie.
Ek wil hê jy moet mooi luister. Dan sê, want nou sien ons deur 'n spieël in 'n raaisel, maar eendag van aangesig tot aangesig. So, wat hy eintlik vir ons sê is, wanneer gaan tale vergaan? Wanneer gaan profesieë vergaan? Want jy sien, ek sit met die probleem hierso, dat baie mense hardloop agter profete. Nou oké, okay, kom ek gaan my mond gou vir julle gee oor dit. Ek glo dis belangrik. Ek het al te veel gehoor van ouens wat sê hy is 'n profeet. Nou, my probleem wat ek mee sit is 'n vraag kom, wie het gesê jy is 'n profeet? Sê, nee, ek is deur 'n skool van profete of wat ook al die geval mag wees, ek glo nie daar nie. Hoekom nie? Want profete bestaan nie meer nie. Hoekom sê ek profete profesie bestaan? Enigeen van ons kan 'n profesie kry van God af en ons kan dit sê. Dit maak nie van jou 'n profeet nie. Profete was aangestel deur God, God alleen. En die rede hoekom hy hulle aangestel het, was om met die volk te kon praat. Nou, as die profeet nie aangestel was nie, sou niemand met die volk gepraat het nie. Stem julle my saam? Onthou, Ou Testament is die Heilige Gees was nie hier nie. So God praat met die profeet, profeet praat met die mense. Nuwe Testament, kom God, hy vat die profeet weg en hy gee vir ons die Heilige Gees, so nou bly die Heilige Gees binne in my en ek weet wat God wil hê. Nou, kom ek gaan dit bewys waar dit wegraak. Kan julle onthou op die berg van verheerliking, toe Jesus saam met Johannes en Petrus en Jakobus die drie gegaan het, toe het hulle by die berg van verheerliking gekom, en die woord van die Here sê, en Jesus het voor hulle aangesig van gedaante verander. He started glowing. En wat gebeur? Hier staan hy op die berg, en ewe skielik staan Elia langsom, en Moses. Nou oké, hier is vir my belangrik, hoekom Elia en Moses? Wat is die significance hiervan? Ek sou gesê, dit moet miskien Elia en Henog wees, want dit is die enigste twee wat lewendig opgeneem is hemel toe. Maar hulle kom terug nog om dood te gaan, ek sal dit eendag met julle behandel. Maar hy sê hierso, dis Elia en Moses, en ek kan nie verstaan hoekom nie. En toe ek mooi gaan sit en kyk na die woord, en ek begin hierdie ding te bestudeer, toe sê hy baie belangrike ding. Hy sê daarso, hulle kom by Jesus en sê vir hom, Here, moet ons nie drie hutte bou, drie plekke, een vir u, een vir Moses en een vir Elia nie. Dan bly ons net hier. So, wat sê dit? They enjoyed it. Hoe gaan nie hier wil bly, as hulle dit nie geniet het nie. Hulle moes iets geniet het daar, want hulle wou huise bou en net daar bly. En die woord van die Here sê, dat Jesus staan met Moses en praat, en hy staan met Elia en praat, en terwyl hy besig is met hulle te spreek, kom daar 'n stem uit die hemel uit, en hy sê, luister net na my seun. Koeps, weg is die profeet, en weg is Moses, weg is Elia, en weg is Moses. Nou, okay, kom ons kyk, wie is hulle? As ons kyk na Moses, dan weet ons, dis die ou wat die volk uit Egipte land uitgeleid, en al die klas van goed, maar hy's ook die een, wat op die berg gaan sit het, en die tablette, die 10 gebooie, van God afgekry het. Stem julle met my saam? Okay, so, as ek aan Moses dink, dink ek onmiddellik aan die wet. Ek dink dadelijk aan die 10 gebooie. En as ek aan Elia dink, Elia was die grootste profeet, hy is een van die grootste profete in die Bybel. Die Bybel praat van hom as 'n major prophet. As jy teologie gaan swa, dan het jy so 4 of 5 major prophets en die ander is minor prophets. Dis ookie soos Obadja en Jona en Micha en Naam en Habakuk en Sefanja en Haggai en Zacharia en Malachi, is allemaal minor prophets. Maar jou major prophets was Elia, Elisa, Moses, Abraham. Daai ons was major prophets. Nou die oomblik wat ek gaan kyk na hierdie gedeelte, die oomblik wat ek hierna gaan staan en kyk, dan dink ek by myself, dis snaaks dat die stem uit die hemel kom, en hy vat die wet weg, hy vat vir Moses weg, en hy sê, julle is nie meer onder die wet nie, maar julle is onder die genade van God. Het snaaks dat hy die profeet wegvat. Hoekom? Want nou het God nie nodig om deur 'n profeet met die mens te praat nie, maar hy sit die Heilige Gees binne in jou, sodat jy vanaand 'n lewe van oorwinning kan hê. Dat jy vanaand kan weet, die Heilige Gees wat vanaand in jou is, leef binne in jou. Nou kom ons kyk gou-gou, wanneer het die Heilige Gees in mense begin leef? Want hierdie het my ook gepla. As jy gaan kyk na die Ou Testament, sal jy sien dat die hele Bybel praat van God leef
onder sy volk. Hy is tussen sy mense. Hy gaan voorluit in 'n vuurkolom en van 'n wolkolom in die dag. Hy is tussen hulle, maar nêrens sê hy dat hy leef in hulle nie. En Jesus kom en hy sê vir hulle, die tempel gaan afgebreek word en in 3 dae herbou word. Wat 'n tempel was afgebreek? Was dit die tempel in Jerusalem of nee? Was die liggaam wat afgebreek was. Hierdie liggaam was afgebreek en hy was weer herbou in 3 dae. Hoekom? Want hy het blyplek gemaak vir die Heilige Gees. Pastoor, hoe kan jy so sê? Dis nogal snaak dat die Nuwe Testament begin met hierdie, of hy begin met hierdie goeders, dan sê hy, weet jy dan nie, dat jou liggaam is 'n tempel van die Heilige Gees en behoort nie aan jou nie. So die oomblik toe dit gebeur, die oomblik toe Jesus aan die kruis gesterf het, die graf ingaan en uit die dood uit opstaan, was die tempel herbou gewees, sodat daar blyplek vir die Heilige Gees binne in jou kan wees. Ek het gisteraand vir julle gesê, die woord van die Here sê, dis vir julle beter dat ek van julle af weggaan. Jesus sê dit, dis vir julle beter dat ek van julle af weggaan. Hoekom? Want nou kan ek enige tyd van die dag, enige tyd van die nag met God praat. Ek kan enige tyd van die dag, enige tyd van die nag met die Heilige Gees praat. Hoekom? Want hy bly binne in my. Hy is nie meer net 'n God wat daar is nie. Hy is 'n God wat binne in my leef. En daarom sê ek vanaand, ek leef nie meer nie, maar Christus leef binne in my. Goeie. So het tale al verval? Nee. Hoekom nie? Tale kan nie verval nie, want ons het nog nie God van aangesig tot aangesig gesien nie. Hoekom sal het verval, wanneer ek hom van aangesig tot aangesig sien? Want weet wat, dan gaan die duivel gebind wees. Op hierdie stadium kan die duivel hoor wat ek vir God sê en wat God vir my sê, maar as ek in 'n taal bid, dan verstaan hy dit nie. So wat gebeur? God vat my en hy tel my op na sy vlak toe en ek praat in 'n taal met hom en hy praat in 'n taal met my. En weet wat die amazingste van alles? Dis wanneer God verborgenhede met ons deel. Dis wanneer God met ons dinge deel wat ons nie verstaan nie en dinge wat ons nie weet nie. Goei, sjoeg, jylle lyk geskok. Kyk vir jou langs en sê vir hom, is jy oké? Okay? Kom ons gaan verder. Hy sê, want nou sien ons deur 'n spieël en 'n raaisel, maar eendag van aangesig tot aangesig. O, ek weet nie van jou nie, maar kan nie wag vir daardie dag, wanneer ek God van aangesig tot aangesig gaan sien en met hom praat. En wie wat, hoef ek nie in 'n taal te bid nie, ek hoef nie in 'n taal te praat nie, ek kan in my taal praat, want wie wat, dan verstaan hy my en ek verstaan hom. Dan kan ek met hom praat, want dan is die duivel gebind, hy kan nie hoor wat ek sê nie, hy kan nie my planne probeer reuneer nie, hy is nie eers hy is 'n nul op 'n kontrak. Jy sien, wanneer ek na hierdie goed begin kyk, dan raak ek excited en dan verstaan ek, oké, okay, dit sal die dag wees wanneer tale vergaan. Nou, ek wil gou teruggaan na die profete toe. Want baie keer is daar ouens wat 'n profetiese woord lewer. En dan moet dan partykeer is dit van God af en as dit van God af is, ek is happy, ek is heeltemal gemaklik met dit. Maar partykeer is dit nie van God af nie. En dan gaan ek jou stil maak. Hoi pastoor. Ja. Hoekom? Want ek bedroef nie die Heilige Gees nie. Ek kan nie sê, so spreek die Heer, en is nie God wat so spreek nie. Dan gebruik ek sy naam uitelik. Stem julle met my saam. Ok, so as iemand 'n profetiese woord lewer, sal dit wees tot stigting van die gemeente, punt nummer 1, of dit sal 'n vermaning wees vir die volk, 'n waarskuwing. Dis al, wanneer 'n profetiese woord, of dit sal 'n bevestiging van die woord wees. Dit het ook al gebeur. Ok, so dis die 3 goed waar een profetiese woord werk en waar dit 'n profesie is. Ek vat dit 100%. Maar as ou by my kom en sê, die Here sê, jy gaan 'n nuwe kar kry, of jy gaan nog 2 kinders hê, goed, ek jaag hom weg. Hoekom? Want dis 'n leen. Dis 'n waarseggende gees. Dis nie van God af nie. En ek kan jou sê, hoekom nie? Want dis nie tot stigting van die gemeente nie. Wat het 'n nuwe kar vir my te doen met stigting van die gemeente? Absoluut niks. Ok. Kom ons gaan verder. 1 Korintiërs 12
vers 7, begin en sê vir ons wat gedoop is, vir hulle wat nou gedoop word met hierdie Heilige Gees, is hier nie die goed. Onthou nou, allemaal wat, ek het gisteraand vir julle verduidelik, van die inwonende Heilige Gees, kan julle onthou, en aan die een wat oor julle kom. As ons die inwonende Heilige Gees is, het jy dadelijk die vrugte van die Gees. Galasiërs 5 vers 22. Galasiërs 5 22 sê, maar die vrugte van die Gees is liefde, blydskap, vrede, langmoedigheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, vriendelijkheid en selfbeheersing. Dis die 9 vrugte wat in elke kind van God se lewe sigbaar moet wees. Maar die oomblik wat jy gedoop word met die Heilige Gees, die oomblik waar die Heilige Gees oor jou kom, wat het nie meer, onthou julle die vlam van gisteraan, die vlammetjie, as jy die enetjie het, dan sê die vrugte, as jy die eenheid wat oor jou kom, dan gaan die volgende goed vir jou werk. Hy sê, maar aan elkeen word gegee, die openbaring van die Gees gegee, met die oog op dit wat nuttig is. So, elkeen van ons hier, as jy gedoop word met die Heilige Gees, ontvang jy die gawe van die openbaring van die Gees op dit wat nuttig is. Hoe weet ek dit? Want weet wat, as ek by 'n plek instap, dan kan ek vir jou sê, die Gees van God is hier, of weet wat, ek wil nie wees nie. As ek by 'n kerk instap, en ek voel nie thuis nie, dan waai ek. Hoe kom dan as die Gees van God nie daar nie? Maar as ek al instap en ek voel, Jesus, dis lekker hier, hier wil ek bly. There's a vibe, there's something going. Dan wil ek vir jou sê, dan wil ek daar bly. Hoekom? Want dan weet ek, die Gees van God is daar. Want dis die gawe wat hy vir my gegee het. Dis wat hy gesê het, hy gee my hier die gawe, om te kan onderskei, tussen wat goed en verkeerd is, wanneer hy sê, hy gee dit aan elkeen van ons. Ok, die tweede een wat hy sê daarsom, vers 8, hy sê, want aan elkeen word deur die Gees gegee, hy sê, want aan die een, nou praat hy nie meer van elkeen nie, hy sê, want aan die een word gegee, 'n woord van wysheid. Jy kry party ouens, wat hierdie woord van God afkry, wat net, dis wysheid, dis in, daai lig aangaan oomblik, jy weet daai, jy sit en sê, Jesus, ek wonder wat moet ek hier doen, ek weet nie wat is Godse plan nie, en ewe skielik, kom my oude, sê net vir jou, die Heere sê, ek moet vir jou sê, gaan die ligje aan, en denk jy, wow, is hier die woord van wysheid, ek sit baie keer, ek is glad nie lief vir berading nie, ek gaan nie vir jou lieg nie, ek doen berading, omdat dit deel van my werk is, maar as ek berading doen, dan luister ek baie na die Heilige Gees, want dit is vir my geweldig belangrik, om na die Gees van God te luister, en dan ewe skielik, dan sit die persoon voor my, dan vertel hy my sy moeilikheid, en denk ek, okay, en dan ewe skielik, dan begin ek te praat, dan vertel ek hierdie ou dinge, dan denk ek, Jesus, ek moet hierdie goed neerskryf, hierdie is goeie goed, ek het nie clue waar dit vandaan kom, maar ek vertel hy ou dinge, dan denk ek, wow, is dit nie wat God sê, wysheid, hy gee ons wysheid, om sekere situasies, op sekere maniere te hanteer. Ok, kom ons gaan verder. Hy sê, aan die een gee ons een woord van wysheid, en aan die ander een, een woord van kennis. Nou, wat se kennis praat hy hiervan? Hy praat van woordkennis. Baie keer kom ek in een situasie, en ek kan nie al die skrifte in die Bybel memoriseer nie, ek is nie so slim nie, ek denk ek is een van die dom ouwens, hoor. As jy my vraag, ek is een dom ouwkie. Maar iemand het nou dag vir my gevra, pastoor, hoeveel skrifte kan jy uit jou kop uitkwoteer? Toe sê ek, ek weet nie. Toe sê hulle, hoe leer jy om skrifte kwoteer? Toe sê ek, ek weet nie. Ek het die Bybel 10 keer deurgelees. Maar baie keer, as ek besig is in die situasie, dan kan ek sê, maar daar staan geskrywe. Ek kan teruggaan na die woord toe, want daar is kennis wat in my hart is. Daar is iets wat in my hart opgebouw het. Hy sê die woord van God moet binnen in ons leef. Daar is kennis wat binnen in my opgebouw is, wat ek ander mense mee kan help. Nou hier die kennis kom net uit die woord van God uit, nergens anders nie. Want weet wat frustreer my, dan sal mense kom en sê, pastoor, maar dokter so en so sê so, dan sê ek, waar kry jy dit? Haal hy dit in die Bybel uit. As jy dit vir my die Bybel uit al, I believe it. Maar as jy nie vir my uit die Bybel uit die ding bewys nie, moet nie het met my deel.
Hoekom nie? Weet wat? Ek het op een stadium gekom en ek het lekker boeken gelees. Het was my interessant om boeken te lees en ek het een paar boeken deurgelees in my leven. En weet wat? Toe kom ek op een stadium wat ek sê, weet wat? Ek wil nie meer weet wat boeken sê nie. Ek wil weet wat sê. Maar die oomblik wat ek weet wat die woord van God sê, die oomblik wat ek terug gaan naar die woord van God toe, dan verval al die ander goed. Dan maak het nie meer saak nie, dis nie meer belangrik nie. Al wat saak maak, is wat die woord van God sê. Want nou kan ek sê, daar staan geskrywe. Waarmee het Jesus die duivel verslaan, toe hy versoek was in die woestijn? Daar staan geskrywe. Elke keer het hy die woorde gesê, daar staan geskrywe. Want elke keer, as hy die woord van God aanhaal, en hy sê, daar staan geskrywe. Was het kennis. Oké, kom ons gaan verder. Oeh, ek moet nie te lang stilstaan op hierdie goed. Die was ons 37, glory. Hy sê hier so, aan die ander weer geloof, dier diezelfde geest, baie van ons, kort geloof. Ek weet nie van jou nie, maar baie keer dan sê ek, Here, gee my meer geloof. Die disciples het self gebid, op een stadium, toe kom hulle by Jesus, en Jesus maak die storm stil, en hulle sê vir hom, Here, gee ons meer geloof. Ek weet nie van jou nie, maar dis een ding wat ek baie keer kort kom. As dinge verkeerd gaan, dan probeer ek plan B en plan C en plan D in plek ry. In plaas van dat ek net op God vertrou. Goed, kom ons gaan verder. Hy sê, aan die andere gawe van gezondmaking deur dieselfde gees. Okay, en hier stop. Gawe van gezondmaking, baie belangrik. Hoekom? Want weet wat, baie mense... Bel my en sê, pastoor, sê jy of iemand in die hospitaal kom bid? En sê ek, ja, sure, ek love it. Klim ek in my kar en ry ek soon toe. Maar weet wanneer begin ek bid, as ek in die kar klim? Tot ek daar is en bid, ek sê ek, Here, wat moet ek bid? Hoekom? Want jy kry ons hierdie mega evangeliste, hierdie ons met die graat en ek weet nie wat nie. Dan stap hy en dan lees hy hand op een sieker en sê hy, in die naam van die Here staan op en jy gaan gezond word en jy gaan regkom en dan stap hy en dan sê hy, jylle moet nou net glo, want as jylle glo, kan God die werk doen. Maar die vraag is, het hy God geraadpleeg daaroor, want my Bybel sê, daar is een siekte tot die dood toe. So, as dit die siekte tot die dood is, gaan hy God se plan verander kry? Nee. So wat gaan gebeur? As hierdie ou dan 4 of 5 ure daarna doodgaan, vir wie is die mense kwaad? Vir die profeet of vir die ou wat kom bid het? Of vir God? Hulle is kwaad vir God, want hulle sê, God het hulle gedrop. God het hulle nie gedrop nie. Die ou wat kom bid het hulle gedrop, want hy het nie geluister wat sê die gees van God nie. Die oomblik as hy geluister het, sal hy geweet het, hier is die siekte tot die dood toe, dan bid hy, Here, as daar enig iets is tussen hom en u, vat het weg, asseblief, Here. Ek weet, God praat met my op sekere maniere. As ek instap en ek sien die trek, Here, so wit lap oor die ou, dan bid ek, Here, as hy tussen hom en u is, vat het weg, asseblief, Here, dan weet ek, hy gaan huis toe, hy is op pad huis toe. As ek instap en ek sien, hoe sit die ou reg op die bed in my geest is oog, dan kan ek bid, Here, raak hom aan, want ek weet, hy wil hom aanraak. Nou luister ek na God, nou luister ek nie na myself nie. Nou gaan het nie oor my eie eer nie, het gaan oor God se eer. Want wat doen ek? Ek doen wat God sê ek moet doen. Baie belangriker. Oké, okay, goed. Kom ons gaan verder hier so. Ek moet vinnig dier hierdie goed hardloop. Hy sê in die ander in die werking van kragte. Kragte is wanneer ons wonderwerk en tekens in high class van goed sien. Hy sê in die ander profesie, ons kan profesie kry. Ek wil hier met het hoor. Profesie is daar en dis belangrik. God kan baie keer jou waarsku deur profesie. Ja, kom ek gaan nie verder daar. Hy sê in die ander die onderskeiding van geeste, baie keer wanneer ons demone uitdryf, dan vraag die demoon, wat is jou naam? Dan sê hy vir my nie. Dan moet ek, want hy kom nie uit as jy hom nie op sy naam noem nie. Dan moet ek baie keer gaan staan en ek moet wegstap van hom af, dan begin ek te bid in my taal, dan praat ek met God, dan wys God my goed wat in hierdie ou se lewe aangaan. Dan stap ek nader, in die oomblik wat ek nader stap en ek spreek dit aan, dan manifesteer die demoon. Dan kom hy uit, hoekom? Want nou wys God my wie in hom is. Kyk, so dis die onderskeiding van geeste, dis wanneer ons het nodig het, daar's verskillende geeste, ach, daar's drank en dwelms en pornografie en you name it, hulle is daar. Kyk, kom ons gaan verder, ek gaan nie lang op dit stilstaan nie. Hy sê, en aan die ander allerhande tale.
praat hy van een taal. Hy praat van allerhande tale. Oké. Okay. En dan die ander die uitleg van tale. Oké, okay, kom eens kijken wie. As hy praat van allerhande tale, dan praat hy van tale wat vandag in die wereld gespreek word. Wat het gebeur op die dag van Pinksterfees? Die oomblik toe hulle gedoop is met die Heilige Gees, het hulle uitgestap en elke volk en elke nasie in hulle eie taal bedien. Hoe het hulle dit reg gekry? Uit in tale gespreek. Het hy geweet wat hy sê? Nee, klou nie. Nou, kom ek gaan het gauw verduidelik. Ek was een keer in die diens, baie jare terug, en die pastoor het gepreek en goed, en terwyl ek achter in die diens sit, of terwyl ons achter in die diens is, toe gebeur dit, dat die ou instap met so klomp lap om die kop, hulle noem hulle Arabiere. Ons ken hulle as lapkoppe, hier ons met die like camel jockeys, hulle. Ja, oké, okay, maar hierdie ou stap in, maar hy is gelap. En langsom stap hy ou in met een baie mooi suit. Nou gaan sit hulle heel achter in die kerk, pastoor trek los, die muziek is lekker, die pastoor trek los, hy preek het dwars hou, en toe hy klaar is, toe staan daar tannie op en sy begin in tale te praat. Maar seker vir so 4-5 minute aan mekaar, nou, tale en uitleg is nie gewoonlik so lang, maar die tannie laat waai, sy rip op, papa, sy gooi. En terwyl sy bezig is om in tale te bid, staan die pastoor, nou staan hy en luister. En toe sy sê, toe sy nou die taal ophou, toe luister die pastoor vir so half minuut, en hy sê, goed, kom sluit af met gebed, staan op in die kerk vandag. En die ou met die lapkop, stap na die vrou toe, wat nou in tale gespreek het, en hy begin met haar te praat. Sy het nie 'n clue wat hy sê. En die ou met die mooie suit langsom kom staan by haar, hy sê, mevrou, hier is my baas, dus hy is een of ander ou van Saudi-Arabië af, ek werk nou al iets soos 8 of 9 jaar vir hulle, en ons het nou Suid-Afrika toegekom om 'n olie deal te beklink, vir olie in die klas van goed met die regering. Hy sê, en hy wil graag weet, wat jy geleer om Arabies te praat? Sy sê, meneer, ek sukkel om Engels te praat. Hy sê, va, ek wil jou verduidelik wat aangaan. Hy sê, ek het nou oorgekom saam met my baas, en hy het my gevra, as daar een ding is in Suid-Afrika wat ek graag sal wil doen, wat sal het wees? Toe sê ek, as ek net my kerk kan besoek. En vanoggend toe ek opstaan, en ek aantrek vir kerk, wat hy het gesê is reg, toe sê hy, maar hy gaan saam, toe sê ek, meneer, maar ek kan nie sit en interpreteer, ek het nie tyd vir dit. Hy sê, nee, dis ok, dis fine. Straag. En wat gebeur het is, die pastoor het sy boodskap gelever, en hierdie vrou staan op, en sy begin Arabies, Hebreeus te praat, en sy vertel hom, alles wat die pastoor gepreek het, sy half hom tot die skrifte aan, uit die Bybel uit, en sy quoteer dit vir hom. Sy het nie klou wat sy sê. Hy sê, want hy vra, waar het jy geleer om Hebreeus te praat? Hy sê, want jy praat het om in die oudtydse dialek. Hy sê, daar was woorde wat jy gepraat het, wat ek nie eens verstaan nie. Maar hy verstaan hulle allemaal. So, as ons kyk na die verskillende type tale, dan kan ek vanavond vir julle sê, die eerste taal wat ek na wil verwys, is in 1 Korintiërs 14:22. Ek gaan vanavond 4 types tale vir julle gee. Hierdie is nie in 'n chronologiese volgorde nie. Hierdie is om 'n Ben van Starense volgorde, ok. Dis net om julle, net laat ek jy goed onthou. Die eerste ene, ons noem het vir public speaking, vir wanneer daar mens om jou is, vir die publiek. Nou die eerste ene, in 1 Korintiërs 14 vers 22, sê hy hierso, die taal is, dis nie een teken vir die gelowige nie, maar vir die ongelowige. Ok, so, hierdie ou was so ongelowige, stem julle met my saam. Hierdie ou wat in die kerk ingestap het, het nie geweet wat die pastoor preek nie. Maar toe hierdie vrou met hom praat in sy eie taal, met die oudtydse dialek, wat hy net hy verstaan,
Dis iets om in te glo. Want hoe weet jy wat om te praat? Nou, ek weet nie of jy al ooit aan gedink nie, maar God ken al die tale in die wereld. Hy het hulle gemaak. He created them. So, jy kan in jou eie taal met God praat, en hy sal met jou terugpraat. En hier kom hy, en hy gebruik een vrou wat glad nie die taal verstaan, wat sy nou het nie, maar hierdie ou verstaan elke woord. So, as hy praat van allerhande tale, dis waarvan hy praat. Waar jy iemand in sy eie taal bedien. Ok, goed. Die tweede taal wat ek oor na wil te verwys, is een taal van uitleg. 1 Korintiërs 14 vers 5 sê hier die woorde. Hy sê, ek wens dat julle allemaal in tale spreek, maar nog liever dat julle profeteer. Want hy wat profeteer is groter as hy wat tale spreek. Of hy moet het uitleg, so dat die gemeente stichting kan ontvang. So as iemand in een taal bid, of in een taal praat, en dis in die publiek, dis in die kerk en goed, kan dit baie keer wees, dat hy privaat met God praat. Ek verstaan dit ook, gaan het dan nou verduidelik, maar daar is baie keer kere, wat hy met God praat, en God met die kerk praat. So as daar taal is, en daar is dan een uitleg, dan weet ons dis van God af. Stem jy met my saam. Maar, hier kom nou ook een gevaar. Ek het op een stadium, moes ek iemand stil maak. Ek het na die tyd na die persoon toe gaan, toe sê ek, jong, jou uitleg was verkeerd, ek wil nie iemand weer uitleen nie. Oh, pastoor, hoe kan jy so, baie makkelijk. Want, wanneer daar een uitleg van tale is, sal dit begin met, so spreek die Here. Nie my gebed vir jou is dit, of, nee, so spreek die Here. En dan moet jy doodseker maak, is God wat so sê. Want as dit nie God is nie, dan is jy bezig om sy naam uitlik te gebruik. Ok, so, is my belangrik, en baie mense het die gawe gekry van die uitleg van tale, maar hulle gebruik het nie, want hulle is te bang. Maar nou, wat ek gewoonlik vir hulle sê is, gaan sit. As daar taal is en as een uitleg, vra God om vir die uitleg te gee. En dan, wanneer iemand dit uitleg, kyk of dit wat jy in jou gees het, dieselfde het as dit wat die persoon wat het uitleg. Dan kan jy ons nou bevestig of jou taal reg is of nie. Stem jy met my saam. En as jy het so 2 of 3 keer reg gekry, dan kan jy uitleg doen in die kerk. No problems. Okay. Kom ons gaan verder. Die ander twee types tale, is een taal, die ene is een taal vir intercessie, en ons kyk na hom in Romeine 8 vers 26 en 27, hy sê, en net so kom die gees ook julle swakhede te help, wanneer ons nie weet wat reg is om te bid nie, ons moet bid nie, maar die gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. Stop gewee. Hoekom sê ek dit vanavond vir julle? Daar was op een stadium, ek kan sommer plaaslike goeikies gebruik as ek wil. Ek het een oggend, word ek wakker, so by 2:15 die oggend, en toe ek wakker word, toe sê die Here vir my, ek moet vir Harry gaan bid. Nou, ek is baie gehoorsaam wat dit dan betref. As die Here my in die nacht wakker maak, en hy gee my iemand sy naam, gaan bid ek vir hy ou. Maar dan bid ek nie vir hom, Here, ek bid vanavond vir Harry nie, want ek het nie 'n clue wat om vir Harry te bid nie. Nie 2 uur nie, morgen nie. So wat doen ek? Ek begin om my taal te bid. So, wanneer ek dan in my taal bid, dan praat ek met God, en God praat met my. So, in een oggend, so, Harry, ek in die oggend so 2:10, daar 2:15, 2:10, toe maak hier in my wakker, en hy sê ek moet vir Harry gaan bid. Ek stap en ek sit in my sitkamer, en ek gaan staan, dan loop ek op af en ek bid, want ek het die dringendheid in my hart, dan loop ek en bid, en ek sê, Here, ek bid vir Harry, en ek bid vir Harry, en begin in my taal te bid, en ek weet nie wat om te bid nie, maar ek bid in my taal, en seker so by 2:30 die ochend, toe voel ek, okay, hier is die release, dis die, okay, dis voorbij, en ek loop en ek klim in my bed, ek slaap lekker, 6:00 die ochend, toe lei my foon, my foon kyk, is Harry, hy sê vir my, Ben, ek sê, ja, hy sê, ek moet met jou iets deel, hy sê, iets het gisteraand met my gebeur, ek sê, 2:00 vanoggend,
Hy sê, hoe weet jy? Ek sê, van die Heer het my wakker gemaakt om vir jou te bid. Hy sê, 2 uur vanmorgen, te staan een pikzwart figuur in my gang. Hy sê, want ek was badkamer toe, hy sê, toe ek voorbij loop, toe sien ek hoe staan die ding in my gang. Hy sê, ek maak my hele huis wakker. Hy sê, ek gooi hulle allemaal in die kamer, ons bid vir ons salvie plek af. Hy sê, toe begin ek die ding in elke kamer rondjag, totdat hy die huis uit is. Ek sê, ja, dit was omtrent so 2:30. Hy sê, hoe weet jy? Ek sê, want toe ek gaan slaap. Toe het God gesê, jy is klaar, ek gaan slaap. Is dit nie amazing nie? Nou, daar was daar was een sendeling gewees, wat in Suid-Afrika kom preek het, maar hy was een medische dokter. Maar hy het in die Amazone gewerk, en wat toe gebeur het is, hy het toe gekom in Amazone, toe hy in Suid-Afrika is, dan besoek hy kerke om fondse in te samel, om medische goed te kan koop vir die ouens in die Amazone. En dit vat hulle 4 dae, vanaf hy op die vliegtuig klim, totdat hy by sy plek is, 4 dae. En wat gebeur het is, die ou toe die dinsdag of die woensdag gevlieg, ek kan nie eens onthou nie, maar hulle toe gevlieg en hy is toe op pad Amazone toe, en toe die saterdag hou hy die sondag by die kerk bedien, en die volgende saterdag, toe bel een van die broers die pastoor, en hy sê vir hom, Jesus pastoor, ek het 'n dringendheid in my hart, 'n heavy dringendheid, kan ons vir daai ou gaan bid? Sy naam is Kazam. Hy sê, ja, ons kan vir Kazam gaan bid. Hy sê, kry my by die kerk en bel maar die ouens en hoor wie wil saamkom en kom bid. En hulle kom toe kerk toe en hulle kom saam en hulle kom by mekaar en hulle bid. En toe hulle klaar gebid is, hy sê, sê kom drent so 1 of 2 ure, toe voel hulle, okay, daar is een release en hulle sê, right, skryt, hulle gaan huis toe. Maar hulle bid in hulle taal, want hulle weet nie wat om vir hom te bid nie. En seker 2 jaar daarna, toe kom Kazam terug Suid-Afrika toe, en hy sê vir hulle, ek moet julle vertel wat met my gebeur het. Hy sê, ek loop, hy sê, die laaste dag van my trip, hy sê, dis omtrent 25 kilometer loop in die Amazone in, wat ek na die village toe loop, waar ek werk. Hy sê, en op pad in die village in, hy sê, toe kom daar 4 of 5 ouens, en hulle point my met guns, en hulle sê, hulle soek al my mediese goed. Hy sê, en ewe skielik, toe draai die manne om, gooi hulle gewere weg, en hulle hardloop. Hy sê, toe wil hy ook begin hardloop, want hy weet nie hoe kom hardloop hierdie ouens weg nie, maar, hy sê, kyk, hy sê niks, maar hy gaan, hy sê, 3 of 4 daar daarna, toe skiet hulle een van die ouens, want hy het hulle ons nou gesien, hy weet ons hoe lyk hulle, en hulle bring hom na hom toe, hulle sê, hy moet hom opfix, hy sê, nou is hy bezig om vir hom steken, en goed in te sit, en die patroon uithaal, en hy vraag vir hom, hy sê vir hom, hey, sê gou vir my, hoekom het julle weggehardloop, nou die dag toe julle my probeer beroof het, hy sê, want daar was 17 mans, wat 2 tot 3 verdiepings hoog was, wat gestaan het, en hulle was reg om ons dood te maak, dis hoekom ons gehardloop het. En die pastoor sê, wow, as ek my tyd reg uitwerk, was dit die saterdag wat ons gebid het, stem julle saam? Hy sê, ja. Hy sê, sal die broers opstaan wat saam met my gebid het daai sondag? 17 ouens staan gelyk op. Hoekom? Hulle het nie geweet wat om vir hulle te bid nie, maar God het voorsien. God het beskerm, God het hulle toegemaak. Goed, die 4de taal is die taal vir verborgenhede, 1 Korintiërs 4 vers 2, hy sê, want hy wat in die taal spreek nie tot mens nie, maar tot God, want niemand verstaan het nie, maar die gees spreek hy verborgenhede. Ok, nou gaan ek iets van myself vir julle vertel. Ek julle vertel, hoe berei ek voor vir die diens? Kom ek vraag, wie van julle was al in die diens? Dan lees ek een skrif en denk jy, ek het al hierdie boodskap gehoor, want ek het al hierdie skrif gehoor, en die klas van goed, en die oomblik wat ek begin preek, dan sê jy, wauw, ek het nog nie so daaraan gedink nie. Het dit al gebeur met julle? Ok, kom ek vertel julle hoe gebeur dit, is baie makkelijk. Wanneer ek gaan voorbereid, wanneer ek begin bid, ek gaan op 'n saterdag aand so 6 uur, 7 uur, dan stap ek hier buiten, en loop ek om die kerk, en begin ek net te bid, en loop ek in my taal en bid. Hoekom? Want Jeremia 33:3, sy skrif wat ek elke saterdag aand aanhaal, en elke sondagmiddag, dan sê ek, Here, U beloof my in die woord, ek sal groot en ondeurgrondelike dinge ken, dinge wat ander nie weet nie. So ek beroep my op Jeremia 33:3. Woord van die Here sê, julle wat God herinner aan sy beloftes, dag en nag, moenie rus nie. So moenie rus nie.
Okay, nou vertel ek God, ek wil daai verborgenhede van my, ek wil dinge hê wat ander nie weet nie. Dan begin ek, dan loop ek en bid, seker vir omtrent 30 minute of 1 uur, maak nie saak nie, dit, tyd is nie vir my een factor wanneer ek bid nie, maar partykeer is het snaaks, jy loop 1 uur of 2 en bid, dan voel het nog iets met God ontmoet nie. Ander keer loop jy 5 minute en bid, en denk jy, wow, ek kan maar gaan preek, ek weet nou wat, ek is gemaklik. En dan weet wat, want weet wat, terwijl ek loop en bid, dan gee God my 1 woord. Dan sal ek, as ek die woord gekry, dan sal ek rustig. Dan sê ek, okay, dan gaan ek huis toe, gaan maak ek vir my lekker beker koffie, gaan klim ek in die bed, dan bid ek lekker, as dit draai kom, dan raak ek in die slaap. Morgen 5 uur, of so 4 uur, as ek aan die maak hier in my wakker. Dan is die woord brandend, die woord bas in my. Dan soek ek een skrif wat by die woord pas, en dan baie keer kom ek by die kerk aan, want ek nie klou wat ek preek nie. Ek weet wat die woord is, en ek weet wat die skrif is, maar dis wat ek weet. Baie keer weet ek wat het is, dan sal ek vir my so 4 of 5 aantekeninge maak, en wat richtings ek wil hardloop, maar jylle kan vir Colinda vra en vir Gerda, hulle wat achter by die bord sit, ek kom baie keer op 'n sondagoggend in, dan gaan ek na hulle toe, dan sê hulle vir my, goed, wat is die skrif van vandag, dan gee ek die skrif. Dan loop ek weg, dan begin die worship en die aanbidding, dan lei hulle, en dan ewe skielik, dan verander God my woord. Dan stap ek terug en sê ek, ander skrif, asjeblief, sit my die skrif op. Hoekom? Want as baie keer kere wat God dinge met my deel, wat hy nie met jou wil deel nie. Maar as baie keer kere wat God dinge met julle wil deel, en dan kom ek hier in, want dat God eindelijk net eers met my gepraat, en dan morgen geef my die ander woord. So dis my verstaanbaar, ek verstaan dit. Maar dit is hier nie tergend. Want om baie keer hier te loop, en ek weet nie wat ek gaan breek nie, dit hou my gebedslewe op datum, geloof my. Want ek bid. Hoekom? En dan is ek, as ek klaar gepreek, en dan sal ek baie keer, dan denk ek, jees, ek gaan gauw 'n bietjie YouTube toe, let, ek gaan die kwaliteit van die ding kyk, meantime wil ek gaan kyk wat ek gesê het, want al die paar goed uitgekom, wat nogal goed geklink het, wat ek nie al gedink het nie. Hoekom? Want dis wanneer God met ons praat, dan deel hy verborgenhede met ons, dan deel hy dinge met ons, wat ons nie verstaan nie. Okay, ek moet begin klamak, ek het 1 minuut oor, en ek het nog 2 goed wat ek moet sê, okay. Hoekom het ons gedoop word van die Heilige Gees? Ek gaan net die 10 punte aflees, ek sal het morgen aan behandel. Hy sê, dat ons direct met God kan praat op sy vlak. Verstaan jylle dit? Onthou jylle vir Donald Trump? Daai ene. Hy sê, dit oorwin ons swakhede, wanneer ons nie weet hoe om te bid nie. Hou ons aan die veld, toe, of daai ouke samele. Die derde ene, dit leer ons en bou ons geloof op. Ek sê vir jou sê, as jy bykie in jou tale bid, jy kan daar instap die negatiefste ou, het lyk jy kyk dier jou toonels, as jy daar uitstap en jy klaar in jou taal gebid, dan voel het jy in die wereld versit, man. Jy voel soos 'n leeu. Hy sê, 15 sê, dit gee ons 'n metode om hom te aanbid. Weet wat, baie keer aanbid ek, dan sê ek in my aanbidding, dan slaan ek oor in die taal, hoekom? Want dan is dankie en hy is waardig en hy is groot, nie meer genoeg nie. Dan wanneer ek oorslaan in my taal, dan maak ek Godse naam in my taal groot. Ek weet nie eers wat ek alles sê nie, but I know it's good. Okay, kom ons gaan verder. Dan sê hy hierso, dit maak vir die verborgenhede van God oop, dit gee ons rus. Ouens, ek wil vanavond vir jou sê, as jy in jou taal gebid het, en jy is klaar gebid, dan kry jy rustigheid, wat jy nie kan beskryf nie. Jy was nou bekommerd oor morgen se probleme, jy gaan sê, dit denk jy, en ek kan niks maak nie, want God is aan my kant, en die 8 stene, het bring verfrissing in my gees. Nou, wanneer ek vir mense, wanneer ek hier kom, dan vraag hulle, wil jy gedoop word met die Heilige Gees, en sê hulle, ja, pastoor, baie graag. Dan sê ek, goed, hier is nou die geheim, want daar hier gestrand, ek vir ek sê, ons begin skoon maak, ons moet ons levens begin recht kry, ons moet begin bid, Here, was ons met die kostbare bloed, Here, kry ons skoon. Die tweede ding wat ons vanavond moet doen is, en dis my laaste skrif, is Lukas 11. Hy sê hier die woorde, hy sê, en ek sê vir julle, bid,
en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Ek weet nie van jou nie, maar as ek kyk na die Heilige Gees, dan wil ek hom soek. Ek wil vanaand bid en sê, Here, gee my hierdie gees. Ek wil ook hierdie krag hê, hierdie krag van God, wat mense uit die dood uit kan optel. En weet wat, dieselfde gees wat Jesus uit die dood uit opgetel het, is dieselfde gees wat binnen in my en jou bly. Die Heilige Gees. Okay. Ek is klaar vir vanavond. Morgen aand, soos laaste aand wat ons lesing doen, morgen aand praat ek oor die maniere waar die Heilige Gees met ons kan praat. Ek praat ook oor die geestelike sintuie, daar is 5 geestelike sintuie, soos wat jy geestelike sintuie het, ach, soos wat jy sintuie het, hoor, proef, voel, sien en ruik, so het jy 5 geestelike sintuie ook. So morgen aand gaan ek dit behandel, donderdag en vrijdag aand bid ons vir die doping met die Heilige Gees. Ek bid nie dat iemand in tale praat nie, ek bid vir die doping met die Heilige Gees. Tale praat is die bewys dat hy gedoop is met die Heilige Gees. Dis nie wat ek sê nie, is wat die Bybel vir ons wys. Okay, so ek hoop hier die honger en hierdie dors in julle harte groei net meer en meer, want dis vir my belangrik. Okay, kom ons sit so, dan sluit ons af. Vader, baie dankie dat ons vanavond in die huis van die Here kon wees. Here, dankie dat ek vanavond kon sien dat tale het nog nooit vergaan nie. Dankie dat ek vanavond kan verklaar, Here, dat het sal ook nie vergaan totdat ek u van aangezig tot aangezig ontmoet nie. En daarom wil ek vanavond bid en daarom wil ek vra, Here, dat u vanavond sal kom en hierdie honger en hierdie dors weer in ons harte sal wakker maak. Kom, vou ons toe met u liefde en die genade, die krag en die sterkte en Here, dat ons sal weet, u is hier om met elkeen van ons te ontmoet. Here, ek wil vanavond bid en vra, maak hier die honger en dors en mense se harte wakker, dat hulle sal soek en draak na die Gees van God. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Ek hoop julle het vanavond ietsie geleer. Ons gaan nou hier langsaan lekker by mekaar kom, daar is lekker sop en brooikies, maar voor ons het doen, gaan ons eerst een lekker liedjie saam sing, en dan gaan Willem vir ons afsluit met gebed. Dankie Willem.